Hebreërs 11 vers 24 en 25 sê: deur die geloof het Moses, toe hy groot geword het, geweier om die seun van Farao se dogter genoem te word, omdat hy verkies het om liewer sleg behandel te word saam met die volk van God, as om 'n tyd lank die genot van die sonde te hê. Sien my vriend, elkeen wat God gebruik, gaan eers deur 'n proses ten einde die mens te word wat God graag wil hê ons moet wees. Moses was gebore met al die rou bestanddele van 'n verlosser en 'n leier van God se mense, maar as ons sy storie volg, insluitende sy 40 jaar as herder wees in die woestyn, was hy 80 jaar oud voor God hom kon gebruik en hy sy volheid en potensiaal bereik het. Dit het lank gevat om Moses voor te berei om die man te wees wat God wou hê hy moes wees. Net soos Moses, my vriend, het ek en jy reeds alles binne in ons wat nodig is om te wees wie God wil hê ons moet wees. Daar is nog so 'n paar goed wat gefine-tune moet word, wat nog gesuiwer moet word en dalk 'n paar goedjies wat eers verwyder moet word. Die vraag vanoggend is net dit, my vriend: is jy bereidwillig om te doen wat dit ook al kos om te verbeter en die beste jy te raak wat jy kan wees, sodat God jou kan gebruik tot voordeel van sy koninkryk en tot eer van sy heilige naam? Abba Vader, baie baie dankie dat ons weet dat toe ons U aangeneem het die dag, het U alles binne in ons gesit wat ons nodig het om die mens te wees wie U wil hê ons moet wees. Baie dankie, Here, dat ons 'n pad saam met U kan stap en in hierdie pad of saam met U op hierdie pad verander U ons mens wees en bring U die beste in ons na vore, sodat ons die mens kan wees wat U wil hê ons moet wees. Dankie, Here, dat U so 'n genadevolle en 'n liefdevolle God is. Ons eer U, ons loof U en ons prys U wonderlike naam. In Jesus se naam. Amen.